Goeiemôre, baie welkom weer eens hier saam met my, waar ons 'n bietjie gaan stilsit rondom die woord. Dankie dat ek weer eens by jou kan kom kuier. En ja, ons is nog steeds in lockdown en dit lyk of dit nie gauw uitgefaseer gaan word nie, maar dat dit redelik 'n stadig proses is. Maar hoe kan sy, ons gaan aan met hierdie manier van woord bedien en ek hoop dit gaan goed met jou daar by jou huis. En as het nie goed gaan nie, weet ons waar vandaan ons krag gaan kry. Maar voordat ons gaan begin met vandagse woord, wil ek net 'n gebed doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag by u kan wees. En waar ons in hierdie onsekere tyd by mekaar kan kom, nie in vlees nie, maar in dieselfde ontmoeting van afhanklikheid en van vertroue in God, bid ek dat u vandag ons sal help met hierdie woord en dat dit sal deel word van ons lewens. Dankie vir hierdie geleentheid wat ons het, Here, want elke geleentheid is 'n geleentheid om gebruik te kan word, om naby aan u te kom. En ons sê vir u baie dankie. Amen. Nou vandag wil ek met jou praat, ons het laas week gepraat oor Jesus is die koning en ons het gekyk en gesê dat, en ek wil net myself in die rede val, en dit is, as jy daar die preek gemis het, dan kan jy dit op ons YouTube channel gaan kyk en dit is op onder lig en lewe en dan kan jy dit sien. En ons het daar gepraat oor Jesus is die koning en wat ons daar gesê het is, ons sien nie dat die mens dit in die wereld kan beleef dat Jesus die koning is nie. En daarom het ons gesê, Jesus regeer op 'n ander manier, op 'n vreemde manier, wat ons nie altyd kan raak sien, sommer net so met die blote oog nie, wat Jesus met in ons lewens hier is. Nou vandag is die vraag is, wie is jou koning? Ons besef dat Jesus is die koning en hy is nog steeds in beheer, maar wie is die koning van jou lewe? Nou in die Oud Testament was dit 'n baie duidelike lyn tussen wie is koning en wie is nie, want hulle het daardie tyd konings gehad, maar hulle het ook daardie tyd afgode gehad. En God is so ernstig met hierdie storie van afgodediens, dat hy self vir die volk Israel sê, as jy 'n afgod dien, dan hoereer jy teenoor my. So dis 'n baie, baie ernstige saak vir God gewees, dat as jy 'n afgod in jou lewe het, dan sy absoluut besig om teen hom te gaan. Maar vandag sien 'n mens nie so fisiese afgode en afgodediens in ons wêreld nie. En tog lees ek op Facebook en op ander platforms hoe mense juis in hierdie tyd sê, "O, ons moet nou die afgode in ons lewens moet ons nou afhandel en ons moet klaarmaak om en dan veral verwys hulle na mense wat rook, mense wat drink, pornografie. En dan sê hulle, maak klaar daarmee, dit is nou die tyd, dit is, as jy daarmee besig is, is verskriklik en dit is goed en wel. Maar dit is 'n sigbare afgod wat ons nog kan raak sien, wat mense wil handle. Maar dan is daar hierdie afgod wat ons nie wil mee deel nie. En dit is die samenvatting van al die ander afgode in die een. En selfs die afgod is in die kerk. En dit is die eie ek. Want jy weet ons dink aan ons lewens. Ek dink ons, ek kan op my eie aangaan. Ek kan op my eie lewe, my eie bestaan maak. Ek het niemand nodig om vir my te sê wat om te doen nie. Ek het niemand nodig om vir my te sê, jy weet, en dit is 'n absolute ding wat gepush word in vandag se lewe. Jy weet, leef jou eie lewe. Wees jy die mens. So ons het hierdie denkwyse van, ek kan op my eie aan doen. Ek kan maak net wat ek wil. Ek het niemand se toestemming nodig hoe om te lewe nie. En dan leef ons met hierdie gedagte van, ons kan sonder hom leef. En ons kan dit maak op ons eie. Maar hoor wat sê Jesaja 5 vers 21. Wee hulle
wat in eie oor wys en na eie oordeel verstandig is. Met ander woorde, as jy in hierdie leen glo van jy is wys in jou eie oor en jy kan op jou eie doen, is jy dwaas. Sê die Bybel uitlik, jy is nie veronderstel om so te dink nie. Nou die slim mense sê die volgende, dat daar, wanneer een mens in een situasie kom van bedreiging en gevaar, is daar drie maniere hoe jy sal optree. Hulle sê, hulle het hierdie navorsing gedoen in verskillende lande, en hulle sê, uit hierdie drie sal elke mens so op reageer. En die drie, wat hulle noem, is in die eerste reaksie wat jy sal hee, wanneer jy in bedreiging en in gevaar is, sal jy een angstige reaksie hee. Of jy sal een agressieve reaksie hee, of jy sal een filosofische reaksie hee. Nou kom ek een verduidelige oor hierdie drie. Hulle sê, as jy een angstige reaksie hee, dan sal jy hierdie manier van, ek kan nie met hierdie situasie, kom ons dink aan hierdie huidige situasie waar ons onszelf nou in bevind en met die virus. Nee, ek kan nie dit handel nie, dit is te veel vir my. Ek gaan hierdie maar vlug, ek gaan hierdie maar in my hoekie sit en nie toelaat dat dit my enigszins beïnvloed nie, want ek is bang. Ek is bang, ek gaan siek word, ek is bang, ek kan doodgaan. Ek is bang, dit gaan my hele leven verwoes. Dan kan jy die ander ene, die agressieve ouwe, en hy sê hy, nee man, laat die goed na my kant toe kom, ek kan dit handel, ek sal dit aanpak, ek het die vermoe, ek weet hoe, enig iets wat oor my pad kom, dit sal niks aan my doen nie. En dan kan jy die filosofiese ouwe, en sê hy, daar die ouwe sê, kom ons kyk hoe loop hier julle situasie, kom ons sien wat doen die regering om ons te help, kom ons kyk of ons, ek gaan nie bang wees, he. Kom ons kyk wat doen die ou wat bang is, kyk ons kyk wat doen die ou wat agressief is, ons sal nie toelaat dat hierdie ding my beïnvloed, he. En so filosofeer hulle oor hierdie hele saak. Maar het jy achtergekom in hierdie drie acties, en hulle sê elke mens reageer vanuit hierdie drie acties uit. En een ding wat vir ons wys, is dat hierdie reaksie maar net een reaksie is vanuit die mens omself uit. Hoe ek sal reageer, hoe sal ek maak. En die probleem met dit is, ons leef in een leen vanuit ons binneste uit. Van dat ons dink ons is hierdie wonderlike geskapenheid, wat die beste plan sal hee, die beste vermoeën sal hee, die beste manier sal hee. En eindelijk moet ons tot die besef kom, dat my planne, my vermoeëns nie goed genoeg is nie. En dat ek iets groter het, nodig het, wat my moet kan help. Iets wat my sal verder vat, want die drie planne wat hulle sê, die drie reacties, is nie net die enigste reacties, die drie enigste reacties wat ons hoef te doen in ons levens nie. En dan kom een mens tot die besef dat Jesus moet regtig waar die koning in ons levens word. Hy moet die een wees wat heers in ons levens. Hy moet die een wees wie die plan is. Hy moet die een wees wie ons die vermoë gee om aan te gaan. En dan moet ons die woorde van Jesus ernstig opneem, wat hy sê in die Bybel in Lukas 9 vers 23 en 24, dat ek elke dag, wat jy weet ons leef in hierdie leen in ons levens, hierdie ding van die eie ek wat net wil heers en wil doen, moet ons dan in Lukas sy woorde te harte neem wat sê, wat Jesus sê, ek moet gaan,
en elke dag myself verloon, en ek moet elke dag my keuse opneem. Want die eie ding wat ek wil doen, die eie ek, wat al dink ek hoe goed hy mag ook al mag wees, is nie goed genoeg nie. Is nie vervallend genoeg nie. Dus het ek nodig dat ek elke dag sal moet sterf, elke dag myself moet verloon om vorentoe te kan gaan. Dit is met ander woorde Jesus wat in my lewe moet aan heers. En ek moet tot die besef kom, tot die einde van my lewe moet kom, dat hy moet heers as koning in my lewe. En daarom skryf Paulus, en hy kom tot die besef van hierdie hele magstryd in ons lewens. Want dis nie sommer net iets wat verdwyn die eie ek in ons lewe nie. Hy wil nog steeds nou en dan al sterf ek, al erken ek dat ek hulp nodig het, is hierdie ding hier in my nog steeds wil besig wil opstaan om te wil heers in my lewe. En daar kom Paulus en dan sê hy, Romeine 7 vers 19, dan sê hy, die goeie goed wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En hy noem het kwaad. Nou, alle kwaad, nie net sonde nie, maar alle kwaad wat nie in lyn is met God nie, is nie goed vir ons nie. En daarom kom hy tot die besef, dat hy homself moet homself kruisig, homself vernietig, sodat Jesus Christus koning kan wees. En daarom skryf hy dan, wanneer hy tot daardie besef kom, in Galasiërs 2 vers 20, hy sê, dis nie ek meer nie, want hy sê, begin Jesus, hy sê, ek is met Christus gekruisig, dis is nie ek meer wat leef nie, maar Christus wat in my leef. Wat 'n fantastiese teks om in hierdie situasie waarin ons onsself nou bevind en dit wat ons vorentoe moet onsself moet voorberei te weet dat dis nie ek wat moet leef nie, maar Christus wat deur my moet leef. Wat my vermoë, my goedheid is nie goed genoeg vir vorentoe neem nie. My lewe moet nie 'n lewe wees wat gekenmerk word deur wat my besluite, my maniere is nie. Maar my lewe moet gekenmerk word deur wat is Christus motiewe? Wat is Christus se vooruitgang in my lewe? Wat is Christus se manier van doen en lewe? Juis in 'n krisistyd soos nou moet dit anders te wees as wat jy behou dit het. Vraag wat ek aan jou wil vraag vandag is, wie is jou koning? Ja, dalk is dit die tyd dat jy van al jou onsigbare afgode, al jou sigbare afgode van ontslaan moet raak. Dalk is dit die tyd waar jy tot 'n besef moet kom, en dalk op 'n manier met God in aanraking kom, so dat die eie ek, wat soveel oorheersende effek in jou lewe wil hê, moet neergelê moet word, so dat die gekruisigde Jesus Christus, wat vir ons gekruisig is, so dat daar lewe kan wees, ook in hierdie omstandighede, as koning kan heers in jou lewe. My uitnodiging aan jou vandag is, as Jesus Christus nie werklik waar die koning in jou lewe is nie, maar dalk die eie ek koning is, is dit nou die goeie tyd om het neer te kan lê, sodat hy kan heers. Want voordat ons vir die wêreld Jesus kan voorstel, moet ons ons self eers neerlê. Want ons kan nie 'n koning voorstel as hy nie heers nie.
as hy nie alle werklike autoriteit in ons lewens het nie. Ons gaan volgende week praat oor hoe kan ek hierdie boodskap van Jesus as koning uitleef. Maar voordat ek dit kan doen, moet ek hom eers werklik kan erken dat hy koning in my lewe is en hom op die troon sit van my lewe. Mag hierdie woord vir jou ryklik seën. En kom ons bid net saam ter afsluiting. Here, dankie dat ons tot die besef kan kom. Ons is nie goed genoeg nie. Ons het hierdie leen wat hier in ons leef om te sê, maar ek kan op my eie aangaan, maar dit is nie waar nie. Ons het U nodig. Ons het U in elke aspek nodig, selfs in die asemhaling van ons lewens, van elke dag. Want ons kan erken en sien dat Jesus werklik waar ons koning moet wees. Mag dit so wees. Mag hierdie insig so wees. Jy, dalk is daar ander goed wat ons pla, ander afgode wat ons kan aflê, sodat Jesus koning kan word. Help ons daarmee. In Jesus naam. Amen.